Nou soos julle kan sien is ons besig hierso om te vreet aan groot mossels. Lekker sherry, wynand en mossels. Hierso in Tietiesbaai by die Seekombuis. So kom ons maak 'n lekker garlic mossel. Afvat hy. Right, Wynand, Sherry, julle is lekker hierso by die Seekombuis hierso in Tietiesbaai. Dit lyk te lekker. En ek het die voorreg om natuurlik bietjie vandag saam met julle mossels te doen, want hoekom nie? In die see, Weskus, Ek sien baie uit. See. Dit lyk baie lekker. En hulle het nou die lekker grootste, yes, die grootste Dis mossels ongelooflik. vir ons gaan vars pluk en harvest. So kom ons begin hom en so ek gaan nou so lekker net met julle bietjie praat, want ek het nou so half behind the scenes gehoor julle het 'n restaurant en ons het nou so vinnig gepraat. En wat vir my interessant maak is dis nie seekos nie. Ja, ek meen seekos kan jy kan letterlik enige plek in die Weskus instap en seekos kry. Dis all over, elke hoek het 'n seeplekkie. Ja, so ek kom eintlik by Toris se wêreld ken die Bosveld baie goed, so ek het altyd gedink iets wat kort in die Weskus is 'n Lekker bietjie styf. meer tradisionele, jy weet, ouens wat van bo af kom vakantiehuis iewers so 'n steak en 'n steak bier. en iets wat bekend voel, jy weet, so ons in Skaapsterk is en daai tipe Ag, lekker. goedjies wat mens nie oral kry nie, so ja. Dit is my en 'n skaapstertjie wat mooi gedoen is, lekker lang stoom in Dis 'n hom en wenner. draai hom is Dis 'n great. wenner. Maar nou vandag doen ons dan nou iets wat julle restaurant nou obviously seker maar ook op die menu het, 'n lekker garlic mossel. Nee, ons het nie, maar my vrou kan lekker Lekker garlic mossel, mossel is dit? maak, hoor, ja. Nou julle sing nou al, jy het gesê langer as 20 jaar. Ja. Ja, nee, ons sing al baie lank. My vrou sing al van sy 9 is. 9 So sy, Ja, dis lank. Wat sy nog sing, weet ek nie, maar sy is kalm. Ek sal moeg wees. Maar Maar julle sing hom saam ons en is nou so 20 jaar in die Weskus, so en ons sing nou maar saam vir die afgelope 20 jaar. Ag lekker. So daar gaan ek wil net gou vinnig hierdie kooltjies oopkrap. Ek dink ons mag dalk so klein bietjie moet bygooi hier. Wow, 4 warm kooltjies Ja. julle. Daar is hy. goeie werk. Eerste try. Well done. Sonder dat iemand brand. Ag gatte. En nou julle sing maar oor die algemeen maar saam of doen julle maar apart ook wat julle sing? Jy Nee, ons het begin as solo kunstenaars, so ons het nog altyd ons eie styl, ons eie vibe. Okay. So ons doen gereeld ons eie goedjies en dan weet ons het actually lanklaas iets saam gedoen, maar hy het nou 'n paar nuwe goed wat uitkom en ons het 'n nuwe sang wat uitkom. Wat is die sang se naam nou weer? Huisie by die see. Hy is by die Huisie by die see. Ek wil net hier gou hierdie bottertjies met lekker warm wors met daai nuwe kooltjies. Lekker warm. So guys, met die resep is natuurlik baie maklik om mossels by die huis te maak. Natuurlik, die Joburg mense, jy kry maar meestal gevriesde mossels daar by ons. Dit beteken nie regtig is oud nie, hulle vries hom of flash vries hom half so voordat hy afgaan op of opgaan af. Is dit op of af? Af. Af, Af. na ons. Nee, is op. Is dit op? Nee, Dis op. Jy gaan gaan mos daar op. af. Af. O, Ja. O, hulle gaan op. Ja. Ons gaan op, né? Ja. op. Ek is nou baie Op, de mekaar, ek is baas. So nee, ons gaan op, maar lekker mosseltjies, so wat jy doen maklik lekker bottertjies, maak daai botter lekker warm, garlic by en ons gaan dan die mossels by en 'n lekker wyntjie. Hy stoom essentially basically maar net gaar, so dekseltjie op, so 5-7 minutes, sodra almal lekker oop is, gaan ons dit uithaal en 'n lekker sous maak, garlic en dan gaan hy so maklik soos dit. Alright, so dan volgende guys, ek wil eintlik gehad het hy moet lekker, maar hierdie bottertjie is baie lekker warm. Maar ek gaan so lank maar die garlic bygooi omdat hy essentially stoom. Jy wil eintlik nie half die garlic oopbrand, garlic brand so. So is fyn as hy nou nie vuurwarm is nie. So ek gaan ingaan hier so met so lekker Genoeg. Ja. garlickie. Ja. En nou, Die mossels Terwyl jy saam nou met daai besig garlic. is. terwyl ons dit het, moet ons dit gebruik, né? Nee. So, kom ons gebruik daai en dan gaan ons O, dit ruik lekker. Weet jy, Wynand, ek gaan jou vra, né? Of jy vir my daai mossels sal ingooi. Hulle almal is lekker skoon gewas. En dan terwyl jy daar besig is, né? Ek gaan kyk of ek Ja, gap hom so, net nie brand nie. Ek gaan kyk of ek nog so 'n bietjie kole daar kan ondergooi dat ons daai vuurtjie lekker warm kry. Daar sê hier gat hy nou lekker kooltjies. So, ek gaan hom hierso net toemaak. Ons moet 'n wyntjie bygooi en dan kan hy basically lekker stoom. Ek kap hom altyd soos daai Joburg ding, ek hom altyd. Dis eintlik 'n brandewyn ding, so ek weet nie, maar dit is so uit gewoonte uit. So, hoekom doen jy dit? Ja, hoekom doen So mense dit? baie van die drank wat jy kry is mos maar 'n spirit aperitief. Ja. So die spirits gaan lê onder Ja, en dan het jy jou okay. flavour bo. So dan kap jy hom so, dan meng hy hom. My goodness, Ja, dan leer ons. Ja, baie interessant. Wow, dankie. Ek gaan lekker Sure. wyntjie. Ons het nou 'n goeie Darling wyn hierso julle. 'n Lekker wit wyntjie. 'n Baie goeie lekker wit wyntjie. Dis 'n nuwe wit wyntjie 2025, 'n Chardonnay natuurlik van Darling af. So ek gaan daai nou net toemaak en dan kan ons maar nou hier rond staan en rustig wees tot hy lekker warm word en begin stoom. Ek dink met daai kokies wat ons nou bygooi sal hy lekker stoom. Nou sê, so wyn ons nou lekker daai mossels en ons kyk nou jy so lekker. Hulle is massief hoor. Dit is groot ouetjies hierdie. ongelooflik. Jei. Wow. Gewoonlik ons van ons Gautengers is maar gewoond jy kry so 'n stukkie in 'n mossel. So Ja. hierdie ek sien baie uit om hierdie mossel. Ek sê mos nou vir jou, ons kan 'n plankie steak maak. Ja, jy kap ons dit nee, lekker. Dis groot sy. Die volgende stapie is nou maklik, soos daai wyn, die botter, die garlic is nou alles hier so in. So wat ek gaan doen is ek gaan 'n bietjie van ons aromatiese spicy vat en ons gaan so 'n bietjie van hom hier ingooi. Ek sou sê so 2 eetlepeltjies. Wat lekker. Daar's klaar salted butter in en in die sous. Jy wil nie te souterig maak nie. En dan gaan ons so maklik gaan as ons gaan petersilie laaste bygooi. Dan gaan 'n bietjie plain meel vat. Ons gaan hom stadig bygooi en met roer, dan word hy nou lekker sousie. En dan sal ons 'n bietjie wag. Wow. Ek praat my kop se kak. Dan 'n klein bietjie meel, ag melk net wat jy bygooi. Net so op gevoel. Want ek weet nie so lekker of daai sousie gaan sous as ons hom net met wyn doen. So hy moet so 'n bietjie meel, ag melkie. En dan gaan ons nou net basically soos wat ons roer, gaan ons net 'n bietjie meel bygooi tot hy lekker dik raak. Hierdie is ook iets wat ek nou geleer het by jou vandag hoor. Die agterste- Andersom, ja. Agterste anderste omwy. En meel is maar altyd so 'n bietjie van 'n net daai klonte uitkry. Klonterige besigheid. Klonte uitkry. Dis maar altyd jy maak maar lekker slurry met hom. So jy wil eintlik van daai sous uithaal en dan 'n slurry en dan gooi hom by. Anders maak hy maar die klonte gaan baie vinnig uitkom. En dan die volgende stapie wat ek gedink het lekker sal werk, obviously is 'n ton garlic hier in. Maar hoekom nog 'n bietjie meer garlic mayo van ons? Nooit te veel garlic nie. Wynand, ek gaan jou vra, roer jy vir my daarso lekker? Ek kan sien hy begin lekker klaar dik word. En dan hierdie gaan hom nou net daai ekstra bietjie. Julle kan sien hoe lekker garlic het hy in. So ek gaan hom net so lekker inspuit soos daai. En dan laastens 'n lekker petersilietjie. En hy gee hom lekker kleur daar in daai sousie. En kyk hoe lekker dik is daai sous. Begin hy nou mooi raak hier. So as julle kan sien hoe lekker lyk. Dit ruik heerlik. Makelaars, as admin jou vasvang, hou moed. My skat is die pot. O ja, yes, hier is die pot. Ashanti is besig met hom. Hy is besig om daai pot lekker aan die kook te kry. Ashanti, knip jou admin net los sodat jy kan vloei in die rigting wat saak maak. Bemarking. Dis tyd vir vryheid van admin. OK, so dan tweede laaste stapie, maar met die mossels is hierdie nou basically die laaste stapie. Ons gaan nou net hierby en dan gaan ons daai ciabatta net 'n bietjie toast op die vlam en dan gaan ons eet hulle. Yummy. Lekker. Baie excited hierso. Oei, jy kan nie weghardloop daar nie. En ek sien jy probeer ook wegkom hierso. En dan gaan ek hom net so lekker deurroer. En kyk nou net, hy gaan nou begin lekker. Kyk hoe kom my garlic stukke lekker, dis wat jy soek. Jo. Nee, ons wat nou nie gereeld by die Weskus is nie of Kaapstad of Seewêreld is nie, as jy hier kom dan is dit wat jy ons maar nou sien voor uitsien. Ek wou actually nou vir jou gevra het of jy actually hou van seekos. Ek love seekos. Nee, seekos, ek sal enigiets eet, ek het nie issue met hom nie. Ek weet baie mense is nie mal oor die vis nie. So, maar so mossels, prawns, kreef, baie lekker. So daar gaan hy. Dit lyk heerlik, Dit is lekker. Shop. So kom ons gaan bly. Daar's sy, lekker mosseltjies. Groot, ek weet nie eens mosseltjies nie, hier is mossels. Hier is mossels. Mossels. Met Wynand se stem, hy mag dit sê. Ja. Mossels. 'n Mossel. So, daar's 'n mossel. Soveel mossels wat jy kan. Hier is ons 'n O, bietjie sousie sousies. apart en daar. Ja, bietjie En dan natuurlik die ciabatta, lekker garlic huisie so oorgesmeer dat hy Ek so het lekker. daai was interessant vir Interessant. my. Dis soos hy word soos 'n gaan dit ook smeer probeer. en hy gaan net af. So daar gaan hy Ja, julle. maar ek sal hierdie- Ek gaan sommer enetjie hierdie kant kap of wag. Gaan julle mal daar. Ek gaan een hierso oopmaak. Ja. So. En ons gaan ek like dit om hande vuil te maak. Ja. Ek ook. Daar vat hy julle. Lekker so. En hoe proe dit? Kyk daai groot mossel. Nou hierdie resep is nou net soos kieks. Hoe meer jy vreet, hoe meer kry jy. Gestelle. Ek sal die sous sommer net so eet. Ja. En natuurlik net so laastens voordat ons vergeet, hierdie mooi voorskote, Wynand Cherie, julle het ook 'n lekker voorskot wat julle kry met 'n lekker geskenkbakkie. Hierdie mooi voorskote natuurlik geborg deur M&M. Kyk hoe mooi lyk ons. Yes. So 'n sousie. Baie baie lekker. Ah, sy, julle het die regte idee daar weet. Ek maak hande vuil. Ek gaan slim wees. Ek gaan so maak. 'n Mossel samie. Waar gaan hy? En kyk, hierdie mossels loop. En sag, hè? Wow. Hy het nie rubberig nie, niks. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. En 'n mond volle mossel sluit ons natuurlik hierdie episode af en ons sien julle iewers anders. Volgende episode, lekker hier in die Weskus. Fantasties. Daar's hy.